life's pathway, and know not what the future holds. As I ponder, hope grows fonder, precious sacred seems unfold. Precious memories, how they linger, how they ever flood my soul. In the stillness of the midnight, precious sacred scenes unfold. En op die einde van die dag gaan dit net oor Jesus Christus en hom as die gekruisigde. Paulus kom en hy sê dat ek het myself voorgeneem dat as ek na julle kom, hy spreek met die kerk van Korintiërs, 1 Korintiërs 2, sê hy dat ek het myself voorgeneem dat wanneer ek na julle kom, wil ek niks anders weet as Jesus Christus en hom as die gekruisigde nie. Met ander woorde, die prediking en die rede vir Paulus' prediking was die kruis van Jesus Christus. Praat nie van die houtbalke in sigself nie, praat van dit wat Jesus daar gedoen het. Want deur die kruis het die verlossingsplan van God tot stand gekom. Deur die kruis, dit wat Jesus op die kruis gedoen het, die offer wat hy gebring het vir jou en vir my. Amen. En is dit nie wonderlik nie? En ons gaan vanmorgen 'n bietjie daarna stilstaan en kyk, en ek gaan dalk miskien 'n bietjie tyd opneem, nie te lank nie, maar ek wil ook nie 'n halwe woord net afvinnig bring en dan hardloop en nie, verstaan nie wat ek probeer sê, ek wil graag, ons moet kyk na wat hierdie onderwerp sê. Nou vanmorgen wil ek baie graag praat
oor hierdie baie bekende onderwerp, die bloedlynvloek leerstelling, en dan saam met dit ook sielsverbintenisse en geestes oordra, of geeste oordra. Nou, Dion, hoekom wil jy oor dit praat? Wel, ek wil vir u sê, dat daar is, ons reis, die genade van Here, reis ek die land deur, ek is weer volgende week, is ek weer, en wie weet waar, ek kon nie ons nou was, ek volgende week, in Springs moet jou preek, nie na, paar na, dan is ek weer in Meyert, en dan is ek weer daar, en dan kom nou net van Johannesburg af. So, wat ek probeer sê, is dat ons reis deur die genade van Here rond, deur die land, het die voorreg om dinge te sien en te aanskou, wat ook nie altyd wonderlik is nie, maar het is een voorreg om het te aanskou en dan dit te kan meedeel met ander mense. Maar ek sien dat die toestand waarin die kerk verkeer, hoor mooi wat ek sê, I see the condition of the church by the grace and help of God. En ek sien hoe baie kinders van die Here, julle moet oplet wat ek sê, hoe baie kinders van die Here baie oulike idees het, oulike stories het dat hulle vertel, van verskillende dinge, baie oulike goeikies het hulle wil sê en wil oorpraat, en ek is so, ek sal nooit iemand net afsit nie, maar ek is wel so, dat ek sal vir iemand sê, kom ons kyk wat sê die skrif. Amen. Die rede daarvoor is dat ek glo, en ek maak geen verskoning daarvoor nie, en ek weet wat ek sê as ek het sê, dat ek glo sola scriptura. Die woord het die hoogste gesag in die kerk. Die woord is die finale autoriteit van God. Ons moet veranderd word na die woord van God. Ons moet aanpas by die wil en die karakter van die Here. Ons moet doen wat die woord van die Here van ons verlang om te doen. En God gaan verseker nie by jou aanpas nie. Dit beloof ek vandag vir jou. Die Here sal nie by my of jou aanpas nie. Ons moet by hom aanpas. And if God said it, I believe it, and that settles it. As Smith Wigglesworth said it. Maar ek wil vir u vandag sê, kom ons wees net verseker daarvan, dat wat ons vandag na kyk, gaan ons kyk in die konteks van, wat sê die Bybel oor hierdie onderwerp? Wat sê die woord van God oor hierdie al onbekende onderwerp? Nou, soos ek sê, daar is baie misverstand rondom hierdie onderwerp, en ons gaan bietjie daarover gesels. Nou, die bloedlynvloek leerstelling leer dat as gevolg van jou voorvaders, as een van twee dinge wat die bloedlynvloek leerstelling voorhou, en dit is hulle fondasie, namelijk nummer 1, as gevolg van jou voorvaders se sondes, straf die Here jou, deurdat jy die resultate daarvan moet dra. Jy dra daar die vloek van hulle sondes. Jy dra die you carry the punishment for their sins. Nou, ek gaan tyd gee nadat ek gepreek het dan vervra, nadat ons klaar is, nie terwyl ek preek nie, nadat ons klaar sal ek tyd gee daarvoor, maar nie te min, die tweede ding is, as gevolg van jou voorvaderse betrokkenheid in sekere sondes, maak nie saak wat se sondes het mag wees nie, okkultiese goed of wat ook al, is daar 'n vloek op hulle geplaas, deur die geslagte van daardie van of name, en het loop oor tot in die betrokke persoon wat in binding geplaas is. So met ander woorde, dit is wat die bloedlynvloek leerstelling leer. Nou as mens die vraag moet vra, waar kom hierdie leerstelling vandaan? Sal mense gewoonlik een van drie verskillende antwoorde gee. As ek vir iemand moet vra, waar kom jy aan die bloedlynvloek leerstelling, dan sal daar een van drie antwoorde wees. Namelijk, nummer 1 is, die Bybel leer dit. Nummer 2 is, die Here het dit aan my geopenbaar. Of nummer 3 is, ek het dit by so en so geleer. Ok, dis altyd een van die drie. Of hulle sê, die Bybel leer dit. Nummer 2, nee, die Here self het met my daaroor gepraat. Of dan nummer 3, dat ek het gehoor by so en so en gelees en so en so boek en in hierdie beradingskursus en in die Bybelskool en nadat ek my graad, iets in daai opsig. Wel, kom ons kyk na die eerste punt. Die Bybel leer dit. Kan julle allemaal daar sien? Nou, die Bybel leer dit. Kom ons lees gou, waar is die fondasie
waar dit op gebouw word, waar dit vandaan kom. En dit kry jy in die boek van Exodus, hoofstuk 20, vers 5, en die woord van die Here sê, jy mag jou voor, hulle praat van die afgode, nie neerbuig nie, en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Sien julle dit? Dis wat hy sê. Hy sê dat, vir die wat my haat, ek besoek daai geslag tot in die derde en die vierde geslag. Een ander skrifgedeelte is nummer 14 vers 18, of excuse, ja, vers 18, hy sê die Here is langmoedig en groot van goedertierenheid, wat die ongeregtigheid en oortredinge vergewe, maar luister wat sê hy, maar nooit ongestraf laat bly nie, wat die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Ons lees dit ook dan dus in Deuteronomium 28 vanaf vers 15, hy sê, maar as jy nie luister nie, hy praat van seëninge en vloeke, dis die context, nou die seëninge gedeelte is nou afgehandel, nou gaan hy in die vloeke gedeelte, en nou sê die Here, maar as jy nie luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou, al sy gebooie en sy insettinge, wat ek jou vandag beveel nie, dan sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal. Vervloek sal jy wees in die stad en so gaan hy aan, dan naderhand praat hy van die siektes en al hierdie dinge, vloeke, vloeke, vloeke. So die bloedlyn vloek leerstelling kom vanaf die idee wat deurgegee word is dat dit word gevind in die Bybel en die enigste plek waar ou dit kan vind in die Bybel as om iets daarvan te maak in die sin, jy sal nou verstaan, is uit die Ou Testament, uit Exodus, Numeri, Deuteronomium en ander versgedeeltes. Verstaan julle dit? Dit is waar ons sien die vloeke waar het in operering is. Nou kom ons kyk voorbeelde van bloedlyn vloeke in die Bybel. In die geval met David en Bathsheba. Onthou julle vir David en Bathsheba? Hy het uitgegaan een aand, hulle was bezig om oorlog te voer. Hy het gehoor gerug gekry van 'n oorlog wat gevoer word. En hy toe, nadat die gerug ontvang het, stap hy uit op sy balkon. Hy het ook van dubbel verdiepings gehou, net soos ek. Maar hy gaan toe uit op sy balkon en hy kyk neer en hy sien daar bad 'n vrou. En sy skaal en sy bad en sy is baie mooi. En hy laat haar roep en hy het gemeenskap met haar. Nou kom die profeet na David. En julle kan die skrifgedeelte gaan lees in 2 Samuel hoofstuk 12 vers 10 tot vers 12 en maar die hele gedeelte kan jy daar gaan lees. Nou sê die Here, sekere dinge gaan met jou gebeur, David. Sekere dinge, as gevolg van hierdie oortredinge, jy het met Bathsheba geslaap, jy het haar man laat doodmaak, deurdat jy haar as vrou wou kry, jy het by haar kind bewerk, en nou sê die Here, spreek hy sekere dinge uit oor David. En hierdie is typies dit waar die bloedlyn vloek eintlik gesien kan word in praktyk in die ou verbond. Hy sê, nommer 1, die swaard sal van jou huis nie ontwyk nie. Met ander woorde, deur sy bloedlyn sal die swaard nie van hom ontwyk nie. Nog 'n straf en 'n, kom ons noem dit 'n vloek wat die Here vir hom spreek en gee is, jou vroue sal ek voor jou oorneem en aan jou naaste gee en hulle sal met hulle in die dag slaap. Jy het met Bathsheba in die nag het jy jou goed gedoen. Ek gaan laat hulle jou vroue in die dag, laat haar gemeenskap met jou vroue, met jou naaste gaan met jou vroue gemeenskap hê in die daglig. Vloek. Dit kom oor na die vrouens en so. Sien julle dit? Die context en so aan. Nou, daar is bietjie klein, maar kom ons probeer hom. Is in die geval van Agab en Nabot, nog 'n voorbeeld van 'n typiese bloedlyn vloek waar mense hierdie leerstelling op baseer. En dit sien ons in 1 Konings hoofstuk 21 en daar in vers 21. Lees ons van Agab, onthou julle die bose koning, wat God geterg het meer as al sy voorgangers. Hy gaan na Nabot toe en hy sê vir hom, ou broer, kyk, my paleis staan hier. En jy het 'n wingerd, jy het grond hierso. Ek wil nie na my grond toe gaan, dat ek is lei. Ek soek hier die grond. Ek wil hier vir my 'n tuin maak. En Nabot sê, nooit sal ek so iets doen nie, nooit nie, ek sal nie dit doen nie. En Agab strip homself, en hy gaan lê op sy bed, en hy Bybel sê, eet nie brood nie. En naderhand kom Jezebel, en ons sal een of ander tyd bykie oor die gees van Jezebel en die Leviathan gees praat, maar nie te min, is dat kom Jezebel na hom toe,
En sy sê, wat is fout met jou dat jy nie brood eet nie? Hoekom lê jy net so? Jy is dikbek. Wat is fout met jou? Hy sê, nee man, en hy vertel haar die story. En sy sê, en jy is koning. Laat ek jou wys wat om te doen. En om 'n lang story kort te maak, sy het dat Nabot doodgemaak word. Deurdat hulle gesê het, hy het God gevloek en die koning gevloek en hulle het hom gestenig, maar hy het dit nooit gedoen nie, want Jezebel het daar die lokval opgestel. En toe sê Agab, toe hy nou klaar hier die daad gepleeg, toe hy nou bly is, dat sy vrou dit gedoen het, toe sê Jezebel, luister hier, jy het vir jou die grond is oop, gaan vat die grond vir jou. En hy gaan toe, en hy is so bly, en hy stap in sy nuwe grond rond, en kyk na sy wingerd. Jy sien, die Bybel sê, sonde is vir 'n seisoen. Sin is but for a season. Jy sien, die woord van die Here sê, jou sonde sal jou uitvang. Jy kom nou dalk weg met jou egbrekerij. Jy kom dalk nou weg met jou geskinderij. Dit gaan jou uitvang. Moet jy nie worry daar. Jy kom nou weg deurdat jy steel. Dat jy iets weghou van iemand af wat nie aan jou behoort nie. Dit sal jou uitvang. Dis een onvermijdelike wet in Godse woord. En hy daar geloop, hy was so gelukkig. Ek dink hy stap rond en hy ruik hier die wingerde. Dis 'n lekker sonskyn dag. En die volgende oomblik toe hy so omkyk hier deur die bome, sien hy hier staan 'n man. En hy sê, oh, het jy my gekry, my vyand? Toe sit Elia. Jy sien, daar is altyd iemand wat oor het om te hoor wat die woord van die Here sê. En Elia kom en hy sê, kom ek sê gou vir jou, jy het dit en dit en dit en dit gedoen, en hy spreek sekere dinge oor hom uit. En wat hy daar sê is, wat Elia uitspreek, en sê wat die Here se spraak is oor Agab, as gevolg van sy sonde is, die Here sal Agab wegvee, en uitroei wat manlik is, en die een wat Agab, wat manlik is, en die een wat van Agab sterwe, in die stad sal die honde opgeëet word, in die veld sal die voëls eet. En omdat Agab homself verneder het, sê die Heer, hy sal nie in sy leeftyd doen nie, maar in sy seun se leeftyd. So hier sien ons 'n typiese bloedlyn vloek. Hy sê dat jy het gesondig, maar alles wat manlik is, sal sterwe, en hulle sal opgeëet word deur honde, en as dit nie honde is nie, sal die voëls hulle opeet. 'N typiese van 'n bloedlyn vloek wat vir ons gegee word. In die geval van Abraham, baie ouens wat ook die bloedlyn vloek leerstelling promoveer, sal Abraham aanhaal en sê, Abraham het gelieg oor sy vrou, dis natuurlik sonde. Isaac het ook gelieg oor sy vrou, wat ook sonde is, en daarom het Jakob gelieg oor sy geboortereg, en Jakob se seuns het gelieg oor die dood van hulle broer Josef. En hulle sê, omdat Abraham gesondig het, was daar 'n vloek wat nou, en dit is baie keer wat nou gebruik word, is daar 'n vloek wat deurgedra word. Met ander woorde, een persoon sondig of is word raak betrokke in iets wat hy nie moet in betrokke raak nie, en die bloedlyn word aangeval daardeur. Verstaan julle dit? Ok. Voorbeelde van bloedlynvloeke in die Nuwe Testament. Ons lees in die geval van waar Jesus gekruisig was. Ons lees dat die Jode het gesê in Matteus 27 vers 25, toe Pilatus vir Jesus wou laat vrymaak, toe sê die Jode, en die hele volk antwoord en sê, laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. Met ander woorde, laat hierdie onskuldige bloed wat doodgemaak word, sy skuld op ons, die skuld vir daai oortreding, op ons kom en op ons kinders. Hulle nooi eintlik maar 'n vloek in hulle lewe in. Nie waar nie. Sien julle dit? Ons sien ook in die geval van Adam en Eva, dit is die beste geval van 'n bloedlynvloek. As jy nou wil weet iets van 'n bloedlynvloek, is dit die beste geval wat jy kan na gaan kyk. Is in die geval van Adam en Eva. Romeine 5 vers 12 sê die volgende, daarom, soos deur een mens, wie is daai een mens? Adam. Soos deur een mens, dis Adam, die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het. Met ander woorde, Adam het gesondig, en hy sê, omdat Adam gesondig het, het daar sonde in die wêreld ingekom, en die sonde het die dood gebring, en omdat hy dit ingebring het, het dit deurgedring na almal toe. Almal moet nou sterf. Verstaan julle dit? Want as ten gevolge van die misdaad, die oortreding, die sonde, natuurlik, van die een, namelijk Adam,
die dood geheers het deur die een. Hy praat van die dood het geheers deur Adam. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het. Met andere woorden, veroordeling het gekom as gevolg van Adamse sonde, as alle mense sommer nou skuldig. Die Bybel sê dit, dat allemaal is nou in sonde, allemaal het gesondig en dit ontbreek hulle in die eerlijkheid van God. Verstaan julle dit? Maak het sin? Typische bloedlijnvloek. Ons gaan nou iets nou verder gaan. Wat dus baie belangrijk is, is om te verstaan, dat vloeke daar is as gevolg van die sonde. Maak het sin? Maar jy sien, Godse hart is nie om mense te verwoes nie, maar om mense te red. Die hart van die Here is nie om iemand te verwoes nie, maar om mense te red. Ons lees van Godse hart, iets wat hy spreek uit sy hart uit. Sien die Vader hart nou. Hy sê in Jesegiel 18 vers 1, Jesegiel sê, verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, wat is dit met julle dat julle hier die spreekwoord gebruik? Aangaande die land van Israël, namelijk, die vaders het groen druiwe geëet en die tanden van die kinders het stom geword. Met andere woorden, wat, Here sê, wat is dit wat, jy, wat ek hoor, die spreekwoord dat ek onder julle hoor? Die vaders het groen druiwe geëet, met andere woorden, hulle het gesondig. En die kinderse tanden het stomp geword, met andere woorden, die kinders betaal die prijs daarvoor. So waar as ek leef, vers 3, spreek die Here, dit sal julle nie meer in die gedachte kom om hier die spreekwoord te gebruik nie. Jy sien, daar is iets in die hart van die Vader. God het gesê, hy besoek die misdaad onder die verbond, aan die wie om haat tot in die derde en vierde geslag, en hierdie vloeke sal jou tref, en jy sal siek wees, en jy sal, dis vloeke, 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 as jy eet vloeke. Maar jy sien, Godse hart is om mense te red. Amen. Jy sien, Jesaja 18 vers 20, hoor nou wat sê hy, hier kom maar, jy sien amper een verandering in Godse hart, sy hart, of die begin van Godse hart. Hoor wat sê hy dit in Jesegiel 18 vers 20. Die siel wat sondig, die moet sterwe. Die seun sal nie in die ongeregtigheid van die vader help dra nie. Kom aan mense, nou sê die Here, die seun gaan nie help om die pa se ongeregtigheid te dra nie. So pa, as jy gesondig het, sien ek die Here se hart is dat ek moet nie help dra in wat jy gedoen het. Sien julle dit? En die vader sal nie in die ongeregtigheid van die seun help dra nie. Die geregtigheid van die regverdige sal op hom wees. En die goddeloosheid van die goddelose sal op hom wees. You feel that? Amen. Jy sien, ons moet verstaan dat daar twee verbonde is in die Bybel. Hoor baie mooi. Daar is twee verbonde in die Bybel. Nou, hierdie bloedlynvloek leerstelling kom uit die ou verbond uit. Verstaan julle dit? Ons kan aangaan en aangaan en aangaan. Vanweë die tyd kan ek nie aangaan nie. Maar ons sien dit in die, Exodus 20 vers 5 sê die Here dat hy besoek die ongeregtigheid aan die kinders en Deuteronomium 28 praat hy van die vloeke, vervloek sal elkeen wees as jy nie na my stem luister nie ensovoorts. Dis die ou verbond. Daar is dan iets wat intussen tyd gebeur het. Ons staan onder een nieuwe verbond. Hebreërs 8 vers 6 sê die volgende. Luister 'n bietjie wat sê die woord van die Here. Maar nou het hy 'n voortreffelike, nou praat hy van Jesus, daai hy, hoekom, hierdie ding werk nou nie op die skerm nie, maar vergewe my, maar nou het hy, Jesus, 'n voortreffeliker bediening verkry, sover hy ook 'n middelaar is van 'n, so ons staan onder 'n, dis wat jou Bybel sê, hy sê, Jesus het 'n voortreffeliker bediening verkry, sover is hy ook middelaars van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wetlik gegrond is. Want as daar die eerste een, praat van die oud verbond, onberispelik was, sou daar nie vir 'n tweede
gesoek word nie. Vers 13 sê, as hy sê, 'n nuwe verbond, hy praat van as God sê, 'n nuwe verbond, dan het hy die eerste oud gemaak. En wat oud geword en verouder is naby die, is naby die, mense lees daar, is naby die, dis nie ek wat dit sê nie, dis Godse woord. Amen. En ons kan nog baie ander skrifgedeeltes gaan kyk. Die woord van die Here sê in Romeine 6:14, want die sonde sal oor julle nie heers nie. Die sonde en vloeke kom natuurlik as gevolg van sonde ook, maar die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Met ander woorde, verlossing, bevryding, oorwinning, genesing, regverdigmaking kom nie deur wette nie, maar deur die bloed van Jesus Christus alleenlik. Amen. Romeine 10 vers 4 sê, want Christus is die einde van die wet. Tot geregtigheid, en hier kom die kruks, vir elkeen wat glo. Met ander woorde, as ek die Here Jesus Christus aanvaar het en aangeneem het as my persoonlike redder en saligmaker, dan sê hy, Christus is die einde van die wet, vir elkeen wie glo. Amen. Elke bloedgewaste kind van God is vrygemaak, geregverdig van sy of haar verlede, geheel en al, deur die bloed en offer van Jesus Christus. Hoor bietjie wat sê Galasiërs 3 vers 13. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Hy sê, daai vloeke, omdat die bloedlyn vloek fondasie, die lering, sy krag, word, kry waar sy krag vandaan in die? On die wet, onder die ou verbond. Dis wat die Bybel ons leer. Hy sê, maar vir elkeen wat glo, is Christus die einde van die wet. En hy het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. Hy sê in 2 Korintiërs 5 vers 17, hoor wat sê jou Bybel, hy sê, daarom, as iemand in Christus, dis hoekom 'n ou moet weergebore wees, bloedlyn vloek leerstelling, ons gaan nou daaroor gesels, maar hy sê, daarom, as iemand in Christus, met ander woorde, weergebore is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Amen. Kan ons die Here 'n lofoffer gee? Hy sê, Christus het ons losgekoop van dit wat die wet ons nie kon loskoop van nie. Ons is losgekoop van die vloek. Hy sê, en elkeen wie in Christus is, wie is in Christus? Hy wie weergebore is. Hy sê, elkeen wie in Christus is. Jy sien, die sleutel wat jy my vrymaak van my voorvaderlike geslagte, se sondes en allerlei dinge en alles. Dit wat my is Jesus Christus se bloed. Die oomblik wanneer ek hom aanneem as redder en verlosser, is ek in Christus Jesus. 1 Korintiërs 12 sê, ek word gedoop in Christus. Dis hoe ek in Christus kom. Die Heilige Gees doop my in Jesus Christus. Ek is in Christus, in Christus. Hy sê, en wanneer jy in Christus is, raai wat? Hy sê, soos 'n nuwe baba. Jy's weergebore. Jy is niet, die ou dinge het verby gegaan, kyk, alles het niet geword. Dis my Jesus. Vir elkeen wie nog nie deel het aan Jesus Christus nie, verseker is daar sonde in daardie persoon se lewe wat insluit moontlike vloeke, vestings, moontlike demone ensovoorts. Vir 'n ou wat nie weergebore is nie, vir 'n ou wat nog nooit Jesus Christus aanvaar het, en die Bybel sê, dat die ou, hy is nog vas aan wat ook al, want hy is nog nie weergebore nie, hy is nog nie in Christus nie. So vloeke, bloedlyn vloeke, is van toepas of kan van toepassing wees op mense wat nie in Christus is nie. Maar vir elkeen wie weergebore is, wat in Christus is, is 'n nuwe skepsel. Hy het ons losgekoop van die vloek van die wet. Hy het ons 'n nuwe mens gemaak. Ons is nie meer onder daai goed nie. Ons is vrygemaak. Dit is die krag in die bloed van my koning. Dis, maar vir elkeen wie nie gered is, wie weet wat nog oor daai ou kan kom. Amen. Dis hoekom ons mense sê, kom tot bekering. En dan wys jy vir hom wat sê die woord.
Mense sê, mense sal bijvoorbeeld sê, as hulle nou kom vir jou bevryding, of jy om jou te kom sien, vir alles hulle jou ken, dan sal hulle sê, jou familieboomstam is vrot van, en dan sal hulle noem vrymetselaars, sataniste, boomrokers, homoseksuele, pedofiele, enzovoorts. En die vloeke kom ook op jou. So, as iemand as een brader nou kom, hy kom op iemand en hy sê, yes, weet jy, jou familieboomstam, as om so kyk na jou, of jy vind al self uit, yes, my hele familieboomstam is omtrent vrymetselaars, boomrokers en ander rokers nog gewees, en snuivers en wie weet wat nog gewees. Ok, so in ander woorde, die familie, want dis wat het in Engels is, is the generational curse of the generational spirit, generational, bloedlijn, met ander woorde, my familie stam, my familie boom, as gevolg van, dis wat die bloedlijn vloek leerstelling leer, is dat, as gevolg van omdat my opa grootjie een vrymetselaar was, hy was een 33ste graad vrymetselaar, hy was een mastermeisen, of hy was een satanist, of hy was een boeddhist, of hy was een occultist, of hy het voorvadergeeste opgeroep, of hy was dit, of hy het gedeel, hy het gegool, en so aan, het daai ding oorgekom na jou pa, en daai ding kom nou na jou toe oor. Maar ek is in Christus Jesus, ek is weergebore, ok? So as hulle sê, ja, maar nog steeds, jy moet daai ding gaan breek, jy moet hom aanvat. Hoor bykie wat sê, en hierdie mense, is die sleutel van wat ek vandag met jou wil deel. Dit is so belangrik, dat jy luister na wat hierdie versgedeelte sê. Johannes 1 vers 12, luister wat sê die woord van die Here. Hy sê, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kind van God te word. Aan hulle wie in sy naam glo, hoor nou hierso, wat nie uit bloed, of uit die wil van die vlees, of uit die wil van 'n manie, maar uit God gebore is. Come on, sien julle nie die openbaring? Is daar iemand wat kan sê amen? Nou sê dit. Hy sê, almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God te wees. Hy sê, wat nie uit bloed, en uit vlees, en uit die wil van 'n mens gebore is nie, maar uit God gebore is. Met ander woorde, my familieboom is God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Hy sê hierso, omdat jylle weet, 1 Petrus 1, 18, omdat jylle weet dat jylle nie deur verganklike dinge, silver of goud, losgekoop is uit jylle ydele, wat insluit al hierdie gemors, lewenswandel, wat dier die vaders oorgelewer is nie. Hy sê, ek is nie dier goud of silver losgekoop nie, maar van die vaderse bloedlyn nie. Hy sê, maar ek is losgekoop dier die kosbare bloed van Christus. Ek kan dus sê, dat wat 1 Petrus 1 vers 23 ook sê, want julle is wedergebore, nie uit verganklike saadheid nie, jou en jou ma se saad is verganklik. Hy sê, jy is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad. Met ander woorde, is daar iemand wat hoor wat die openbaring sê? Ek raak so excited. Hy sê dat ek is uit God gebore. My geskiedenis begin en eindig in Jesus. Ek is ingeplak in Jesus Christus. Ek is in Christus. Wil jy weet wat my familieboom is? Kyk na Jesus. Ek is uit God gebore. Amen! So ek wil vir jou sê, there's no curse upon the Son of God, there will not be a curse upon me, because I'm blessed with all spiritual blessings in the heavenlies. Amen. In Godse oor, is ek sy eiendom en hy is my familie. Mense sê oor hierdie ding, ja maar die boomstam, ons het nou net gekyk, maar jou boomstam as jy weergebore is, jy is uitgeruk in hy boom, maar jy is in 'n ander boom. Nou sê hy, in Johannes 15 vers 5, hoor wat sê hy, in Johannes 15 vers 5, Jesus sê, ek is die wijnstok en jylle die loote. Hy sê met ander woorde, ek is die boom. Hy sê dit in Engels, hy sê, I am the vine and you are the branches. Het jy al gesien as hulle familieboom teken? Nee, jylle kom van jou opa. En dan teken hulle af, nou hier so, dan hulle sit die klomp, die branches. Ek sê net, cancel in Jesus name. My boomstam
is dat hy is die ware wyn. En ek is die looitjie. Hy is die wynstok, ek is die rankie. Hy is die potterbakker, ek is die klei. En tussen hom en my kom daar nooit, nooit weer een scheidingsmuur. Amen! Ek kom weer. Weer eens, hy sê, ons is kinders van God, met ander woorde, my geslag, my inenting is in Christus, hy sê, vir almal wat hom aangeneem het, vir almal wie hom aangeneem het, hulle het hy mag gegee om kind van God te word. Ja, ek is daal kind van my aardse pa, want dis in die vlees, maar die Bybel sê, dit is maar die verganklike saad, dit gaan voorbij. Hy sê, jy is eindelijk gebore uit die hemelse saad uit, onverganklike saad, jy is nou een kind van God. Hoe ver gaan die Heere Jesus, wat noem hy my? Hy sê, want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat heilig word, kom ons stop daar, lees het weer, want hy, dis Jesus, wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, ek en jy, wie weergeboor is, is allemaal uit een, ons is uit hom, om hierdie rede skaam hy, Jesus, hom nie, om hulle broeders te noem nie, hy noem jou sy broer. Amen. Jy is die broer van Jesus Christus. Is daar iemand wat die revelation sien? Of iemand wat sê, nee, ek kies die vloeke. Kom aan. Meeste van Godse manne en vrouwe in die Bybel, se bloedlyn vloeke was totaal en al korrup. Die geslagsregister van Jesus Christus se bloedlyn, sy geslagregister was korrup. Gaan lees bykie in Matteus 1. Jesus Christus die seun van, en dan gaan hy aan, dan sê hy wie Jesus se bloed, manne en vrouwe, daar was prostituite, die Bybel noem hulle hoere, dis wat jou Bybel het noem, Rahab, sy was een heiden en een hoer, dis in Jesus se bloedlyn. Ons lees van moordenaars in Jesus se bloedlyn, ons lees van egbrekers, prostituite, Tamar het met haar eie skoonpas uitgemaak of sy prostituut is om met Juda te kan slaap. Ons lees van afgode dienaars, regte duivel aanbidders, mense wat menselike offers gedoen het, wat aan Moloch, die afgod Moloch offer het, en Jesus kom deur die korrupte bloedlijn, kom Jesus, en die Bybel sê, Jesus is gebore, sonder vlek, en sonder rimpel. Amen. Ek wil vir jou sê, dat soos jy wil begin met geslagregisters, kyk na die Heere Jesus, en dan moet jy vir Jesus gesê, Heere, ek wil een paar vloeke oor u breek, want u. Met alle respect, maar hy is die seun van God, hy het nie nodig dat iemand om hoef te beraad. Amen. Toch sê Jesus, in Johannes 16 vers 28, ek het van die Vader uitgegaan, in die wereld gekom, met ander woord hy sê, dis dalk my bloedlyn, maar ek is eindelijk van die Vader. Ons is uit hom gebore. Hy wat uit die Vader gebore het, is ons is uit hom gebore. 1 Johannes 5 vers 1, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore. En elkeen wat die Vader lief het, het ook die een lief, wat uit hom gebore is. Christus is uit die Vader, en ek is uit Christus, my bloedlyn wys net na die Vader toe. Kom aan, is daar iemand wat amen kan sê? Die perfekte geleentheid, wat Jesus gehad het om een stelling te gemaak het oor die bloedlynvloeke, is toe die disciples om uitgevraad oor die blinde man. En toe hy voorbygaan, sien hy een man wat blind was. Van sy geboorte af. Hoor nou, en sy disciples vraag hom en sê, Rabbi, wie het gesondig? Hierdie man of sy ouers, dat hy blind gebore is. Hulle vraag eindelijk vir Jesus, hierdie vloek, waar kom het vandaan? Het hy dit laat ontstaan of kom het van sy ouders af? Perfekte geleentheid wat Jesus gehad het om die bloedlyn vloek leerstelling in te stel. Hoor wat sê Jesus? Jesus antwoord, hy het nie gesondig en sy ouders ook nie. Hoekom het Jesus in hierdie geleentheid gebruik om hom te gesê? Wat Jesus nie sê, hy het nie gesondig nie. Hy bedoel, hierdie siekte is nie as gevolg van die sonde nie. Van wat ouders gedoen het nie.
Hy sê, maar het is tot heerlijkheid van God, en dat God geopenbaar moet word hier. Sien julle dit? Die perfecte geleentheid waar die Seun van God gehad het om die bloedlijnvloekleerstelling in te stel, en hy doen het nie. Hy sê, nee, hulle dink is die bloedlijnvloek. Jesus sê, nee, niks met dit te doen nie. Hierdie is een siekte waarin ek myself gaan openbaar, hoe ek om gaan genees. Amen. Johannes 9 vers 3, Jesus antwoord, hy het nie gesondig nie, en sy ouders ook nie, maar die werke van God moet in hom geopenbaar word. Die bloedlijnvloek leerstelling word nergens in die Nieuwe Testament oor gepraat nie. Geen voorbeeld daarvan nie, en geen apostel wat het in gebed breek nie, nergens. Inteendeel, die ander skrifte bewys die teendeel vir julle. God spreek juist uit teen oor hierdie geslagregisters en bloedlijngoeders. Hy sê, Paulus skryf en hy sê, in 1 Timoteus 1 vers 3, hy sê, hy praat nou met Timoteus, hy sê, soos ek jou versoek het, toe ek na Macedonië op reis was, moet jy in Efesië wag, om sekere persone te beveel, dat hulle geen ander leer moet leer nie, en hulle nie besig hou met fabels, en eindeloose geslagsregisters nie. Wat net toevra bevorder, meer as stichting van God. Ek bevind my eerder by die stichting van God gedeelte, om vir mense te wys wat Jesus gedoen het. Hy sê, moet nie dat mense julle besig gaan met eindeloose geslagregisters wat fabels is nie. Hy sê, skryf het in Titus, hy sê aan Titus ook, Titus 3 vers 9, hy sê, maar vir my dwaase stryd vra en geslagsregister. Amen. Wat sê die generational kid? Dis geslags. Mense gaan in die geslag, en hy sê, vir my dit, want het wek toos en strijderij oor die wet, en is nutteloos en doelloos. Yes. Nou, kom ons kyk gou vinnig na die doktrine van regverdigmaking. Wat is regverdigmaking? My eerste opmerking wat ek wil maak is, en hierdie gaan vir julle vry maak, ek het vanmorgen terwyl ek hier tussen die suurlemoenbome loop en bid, toe vraag ek die Here, Here, my gebed vanmorgen is dat die mense sal vry maak in die banke, sonder die toedoen en oplegging van mense se hande. Deurdat jy net jou geloof in die Here Jesus Christus reg openbaar. Want as jy iets vanmorgen besef oor hierdie doktrine, ontsluit dit vir jou, mense, jy sal vryer as vry wees. Amen. Jy sal sommer vry wil vry, so vry sal jy wees. Hoor jy wat ek sê? You will be free. Jy sal vry wees. Die eerste opmerking wat ek wil maak is, daar moet baie minder tyd gemors word deur om almal te wil van die bloedlijnvloeke te vertel, wat onnodige vrees en ook minderwaardigheid veroorsaak, en eerder mense te vertel wat die woord van die Here sê oor regverdigmaking. Regverdigmaking, wat beteken hierdie woord? Ons sien dit in die Bybel, regverdigmaking, geregverdig, regverdig, geregverdig, geregverdig, hier is in Romeine 3, 4, 5, baie. Wat beteken hierdie woord? Hierdie woord, geregverdig of regverdigmaking beteken die volgende: om 'n helverdiende absolute skuldige sondaar onskuldig te verklaar van al sy sonde en straf asof hy nog nooit gesondig het en nog nie, nooit daai oortreding begaan het nie. Amen. Engels is justified. Just if I'd. Just if I'd never sinned. Dis die krag in die bloed van Jesus. Wanneer hy jou was met sy bloed, sê hy, ek regverdig jou. Enig iemand wat theologie studeer het, sal weet, jy kry in theologie, en ek gaan jou nie verveel met dit nie, maar jy kry die verskillende systematiese theologie, wat verskillende goeders insluit. Onder andere, Christ theology is een van die doktrines, en dan moet jy binnen Christusologie, of ek het Engels, Christology, leer jy oor regverdigmaking. En enige theoloog, wat bykie tyd spandeer het, of enige iemand wat net tyd sal spandeer, en Godse woord oopmaak, en hierdie doktrine bestudeer, sal weet en sien, dis wat God bedoel het, is om jou onskuldig te verklaar. Hy sê, ek dink nooit weer aan nie. Hy sê, dit is so ver soos die ooste van die weste. Hy sê, ek verwyder, ek vergewe, ek maak jou vry, ek maak jou skoon, ek regverdig jou. Met ander woorde, is asof jy nog nooit dit gedoen het nie. Dis die krag in die bloed van Jesus. Ons lees weer eens in 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 17 sê hy, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. 'N wat? 'N nuwe skepsel. Nie 'n skepsel met vlekke en rye. Hy sê 'n nuwe skepsel. Voor God is jy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, alles het nuut geword.
2 Korintiërs 5 vers 19 sê die volgende, hy sê namelijk dat God in Christus, Paulus spreek en hy sê, hy praat van sy bediening wat die Heer hom voorgeroep het, en hy sê namelijk dat God in Christus die wereld met homself versoen het deur hulle misdade nie toe te reken nie. En die woord van versoening aan ons toe vertrou. Paulus sê hierdie boodskap moes ek gaan preek het. Vers 21 sê, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak. Hoekom? Sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Hy het Christus sonde gemaak, waar ek die straf en die hel en die dood en vloeke en alles verdien, sê hy, hy het alles daar op Jesus geplaas. Hoekom? Dat ek kan word die geregtigheid van God in Christus Jesus. Romeine 8 vers 29 leer die volgende, en hierdie is so awesome. Mense, ek weet nie of sien julle hierdie openbaring nie. Mense, die Satan is 'n leenaar. Hoor bietjie wat sê Romeine 8 vers 29. Want die wat hy van tevore geken het, hy praat nou van die wedergebore, hulle wie hom aanvaar het, die wedergebore kinders van God. Hy sê, want die wat hy van tevore geken het, dit ook hy van want die wat hy van tevore geken het, deed hy ook van tevore verordineer om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun. Jy sien, ons glo nie hierdie goed nie. Ons sê nie, Heer, ons is 'n wurmpie. Nee, ons kies het nie. Hy sê, ek het jou voorverordineer om gelijkvormig te wees in die beeld van my seun. Sodat hy die eersgebore kan wees van baie broeders. Vers 30 sê, en die wat hy, praat nou van die wedergebore, jy wat vandag as jy gered is, as jy weergebore is, wat tevore verordineer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, het hy ook verheerlik. Dis awesome! Jy is geroep as jy weergeboor is, jy is voorverordineer om in die gelijkvormigheid en die beeld van sy seun te wees, jy is geregverdig en jy is geheilig voor God die Vader. Dis God se woord wat ek vanmorgen met u deel. Romeine 8, 31 sê, want wat sal ons sê van al hierdie dinge? As God vir ons, as wie kan teen ons wees? 32 sê hy, hy wat self, hy praat van God die Vader, wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegeet. Let op wat sê die B-gedeelte van die vers. Hoe sal hy nie saam met hom, saam met Jesus, ons ook alles genadiglik skenk nie? Is daar iemand wat excited is? Hy sê, hoor wat sê hy, hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hy het hom oorgegee. As hy hom vir jou en vir my helverdiende sondaar gegee het, om vir ons sondes en vloeke en alles te sterwe, sê hy, sal hy nie saam met hom ook alles saam met hom gee nie. As hy sy seun, his most prized possession, if he gave his son, why will he not give you the other things? Amen, is hy iemand wat kan amen sê? Sy gesag, sy autoriteit, sy mantel, sy in sy weer, the devil is a liar. Het julle al gesien as hierdie Amerikaanse predikers het sê? Dan ek like het, ek weet soos as more Amerikaanse predik, die ander klerige Amerikaanse predikers, hulle sal so sê, die gewone ou soos ons sal sê, you know the devil is a liar, we need to believe the Bible, maar hulle sal sê, I want to tell you this morning, the devil is a liar, the devil, woo, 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 the devil is a liar. Dit maak bietjie meer sin. Amen. Maar ons sal sê, vir alles ons homiletiek goed gestudeer het, die duivel is 'n leernaar. He's a liar! Amen.
Hy sê as hy sy seun gegee het, sal ons ook mos al die ander dinge, verlossing, regverdigmaking, autoriteit, ook as hy sy seun gegee het, hoekom wil hy die ander teruggaan? Acht vers 33 sê hy, wie sal beskuldiging inbring? Wie sal my beskuldig môre van wat ook al? Wie sal beskuldigings inbring teen die uitverkore van God? Ouens kom en hulle sê, jy het 'n vloek teen jou. God is dit wat regverdig. Amen. Hy sê ek vat alle goed. Amen. Oorlik toe jy tot redding gekom. Hy sê in vers 23 van Romeine 3, hy sê, want allemaal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. En hulle word deur sy genade, sonder verdienste, deur die, en hulle word deur sy genade, sonder verdienste, geregverdig. Geregverdig. Deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Vers 28 sê, ons neem dus aan die mens, dat hy geregverdig word, deur die geloof, sonder die werke van die wet. Met ander woorde, wat moet 'n persoon, ek kan nie verstaan hoekom mense nie na die Here Jesus toe wil kom nie. Dit maak nie sin nie. Dis soos die farao. Die farao sit met paddas. En toe Moses vir hom sê, moet, asseblief, bid net dat die paddas moet wegkom. Onthou julle dit? Hy sit met al die paddas. Dis paddas. Dis paddas in die môre. En dis paddas in die aand. Dis a padda in my bed. En a padda in my stoel. Dis paddas, paddas, paddas. Dis paddas. Meen, dis vrot. En Moses, en hy sê, Moses, asseblief, bid net vir ons dat die paddas wegkom. Moses sê, is reg so, wanneer wil jy, moet ek vir jou bid? Hy sê, nee, môre, om hierdie tyd. Bid môre vir my. Nou, ek verstaan nie daai ding nie. Jy weet, so, hy wil nog 'n aand saam met die paddas wees. Wat ek vir jou wil sê, is dat, wil jy nog 'n dag sonder Christus Jesus gaan? Vir wat wil jy so dom wees? Om nie Jesus Christus, hy wil jou regverdig, hy wil jou red, hy wil jou reinig, hy wil jou kroon met eer en heerlijkheid, hy wil jou skoon was met sy bloed, hy wil hy skuld van jou wegneem, die gevoelens wat, that guilt and shame, he wants to remove it, hy wil elke ketting breek, hy wil elke vloek breek, hy wil elke vesting breek, hy wil het doen wat hy jou vraag is, glo. Hy sê, ons neem dus aan dat die mens geregverdig word, al die ding wat ek nou gesê het, deur die geloof in Christus Jesus natuurlik. Sonder die werke van die wet. Nou sê in Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is. Amen. Vir die wat in Christus wandel, maar na die Gees. Daai vrees te wandel niks te doen met wat mense dink. Mense dink gaan oor, nee, as ek nou op myself wil is dis vlees, nee, dis self wat ek praat. Ek praat nie van die wet. Hulle wat wil teruggaan en deur die wet iets soek en in die wet wil weer wandel, hy sê daar is geen veroordeling vir hulle wie in Christus Jesus is nie. Met ander woorde, wanneer 'n persoon en of persone kom en sê, maar jy het vloeke en jy weet jy is weer gebore, daar kom beskuldigings in, daar kom hierdie goeders in, dis nie waar nie. Deur die bloed van Jesus Christus is jy vrygemaak en geregverdig van die oortredinge, straf en enige vloek wat van jou geslagte moontlik mag afkom. Jy is vry daarvan. Kom ons kyk gegaan na jou posisie in Christus. Hy sê in Efesiërs 1 vers 3, luister wat sê hy. Paulus skryf en hy sê, en nou gaan ons kyk na jou posisie. Is julle nog met my? Is julle verveeld? Hy sê in Efesiërs 1 vers 3, geseend is die God en Vader van onze Here Jesus Christus, wat ons geseen het met alle geestelike seëninge in die hemele. In Christus. Met ander woorde, I don't have curses, that's my portion. I've got blessings, that's my portion. Amen. Ek wil vir u sê dat as jy in Christus is, as jy weergebore is, sê hy, jy is klaar geseen. Hy sê, hy het ons geseen met alle geestelike seëninge. Dit het ek nou oor gepraat het die hele tyd, regverdigmaking, verlossing, bevryding, oorwinning, al die deur Jesus Christus. Ons is geseend, jou verdere posisie. Hy sê, ook toe ons dood was, Efesiërs 2:5, ook toe ons dood was deur die misdade, sonde, het ons lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered, en saam met, en saam opgewek, en opgewek, en luister dat sê nou, en saam laat sit in die hemele
in Christus Jesus. Waar is jy? Waar is jou posisie? In die hemele. Waar? In Christus Jesus. Waar nog? Geseend met alle geestelike seëninge. Wat nog? Geregverdig. Geheilig. Voorverordineer. Om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun. Mense, as hier nie vir iets beteken nie, dan weet ek nie wat sal nie. 2 Petrus 1 vers 3 sê, immer sy goddelike krag wat ons alles geskenk het, wat tot die lewe en godsvrug dien. Lewe en godsvrug. Kolossense 3 vers 3, hy sê, want julle het gesterwe, en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Amen. Dis die positie van die kind van God. Hoekom dink jy? Mense verstaan nie hierdie goed nie. Hoekom? Want hulle hoor die hele tyd die negatief. Amen. Is dit nie waar nie? Pas op dat jy nie iets van China af, nou mag jy nie meer, ek sal eigenlijk een kar aanbeveel wat hier by China gekoop is nie, maar nou mag jy ook die reis eet nie, of wat ook al. Die woord van die Here sê, my lewe is verborge in Christus in God. Amen. Amen. Dis die posisie wat ons het. Daar kan nie 'n vloek in die Here en in die hemele wees nie. Is dit die waarheid? Dis God se woord. Daar is vervloeking, daar is iets soos vervloeking, maar op die persoon en nie sy geslag nie. Byvoorbeeld, as iemand die Here Jesus haat, die Bybel praat daarvan, as iemand die Here Jesus haat, hy sê in 1 Korintiërs 16 vers 22, sê hy, as iemand die Here Jesus Christus nie lief het nie, laat hom 'n vervloeking wees. Maar praat nie van sy bloedlyn, hy praat net van, hy is 'n vervloeking. Amen. Galasiërs 1 vers 8, kom Paulus en hy sê, maar al sou ons of engele uit die hemel julle evangelie verkondig in stryd met wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Soos ons van tevore gesê het, sê ek nou ook weer, as iemand julle evangelie verkondig in stryd met die wat julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Praat nie van sy nageslagte nie, praat nie van bloedlyn, praat van hierdie persoon, wat 'n ander evangelie verkondig, is 'n vervloeking. As iemand die Here haat, is 'n vervloeking. Dis wat jou Bybel jou leer. En dan praat die Bybel van nog 'n vervloeking, hy praat van dit is wat verwyder, as jy weg van Christus is, hy sê, Paulus sê, want ek sou self kon wens om ter wille van my broers, my stamgenote na die vlees, 'n vervloeking te wees weg van Christus. So iemand wat weg van Christus is, praat hy van 'n vervloeking. Matteus 25:41 lees ons ook wel van, hy sê, dan sal hy, dis Jesus, ook vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele. Praat nie van bloedlyn vervloeking nie, hy praat van hulle wat die ewigheid nie beerf nie omdat hulle Jesus Christus verwerp het. En dan is daar nog 'n vloek wat jy maklik oor jouself kan bring. En dit is as jy die wet probeer doen. En nie volkome daarby bly nie. En jy kan nie. Maar hoor wat sê hy. Galasiërs 3 vers 10. Want almal wat die werke van die wet is onder die vloek. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat nie bly in alles wat geskryf is in die boek van die wet om dit te doen nie. Dis, so jy bring 'n vloek oor jouself as jy iets wil van die wet wil doen en jy bly nie by alles nie. Jy sien, God is jou een voor. Nee, ek wil net dit en dit onderhou. Die Here sê, okay, maar dan moet jy alles onderhou. Nee, maar kan nie. Jy is onder 'n vloek. Dis het jou Bybel ons leer. Is dit nie waar nie? Jy kan met jou mond mense vervloek en jouself ook. Jakobus 3 vers 9 sê, daarmee loof ons God, hy praat van die tong. En daarmee loof ons God en die Vader en daarmee vervloek ons die mense wat na die gelykenis van God gemaak is. Want uit dieselfde mond kom seëning en vervloeking. Dit my broeders behoort nie so te wees nie. Markus 14 vers 71 sê, dis nou Petrus, toe begin hy homself te verwens en sweer. Ek ken nie daardie man van wie hulle praat nie. Hy begin homself vervloek, Petrus. En hy sê, ek weet nie waarvan praat jy nie. Paulus praat in Romeine 12 vers 14, sê hy, seën die wat julle vervolg, seën en moenie vervloek nie, met ander woorde, dit is moontlik om te vervloek. Ja. En dit is niks met bloedlyn vloek, dit praat van spreek, jy spreek dood uit. Markus 11 vers 21, en Petrus het onthou,
het onthou en vir Jesus gesê, Rabbi, kyk, die vyeboom wat u vervloek het, is verdroog. Onthou julle, Jesus het by die vyeboom gekom, toe sê hy, nooit weer sal iemand aan jou vrug van, en toe sê Petrus, Here, die boom wat u vervloek het, so met ander woorde, die dood wat Jesus gespreek het, was 'n vervloeking. En dit het niks bloedklein, ek dink die vyebome het van daar af nie meer vrugte gedra nie. Dit is net daai een. Verstaan jy? Nee, verstaan julle wat ek sê? So jy kan 'n vloek, ek kan 'n vloek oor byvoorbeeld oor myself uitspreek en sê ek gaan nooit suksesvol nie, waar. Dan bind ek myself. Die Bybel sê jy word deur jou eie mond mag van lewe dood in die tong. Ek kan myself, so dit is moontlik, maar jy kan dank die Here ook vir die krag en die autoriteit wat aan Christus is dat dit ook gebreek kan word. Maar dit is met 'n bloedklink, dit het te doen met binding wat jy plaas. Jy spreek dood uit. Jy spreek dood oor jou besigheid, oor jou gesondheid. Ag nee, ek moet maar vrek en klaar kry. Weet, mense praat so. My pa het so gepraat. En hy is oorlede. My pa het dood oor homself gespreek. Julle wil nie weet nie. Hy het erg dood oor homself gespreek. Sê ek haat myself. Mense het ek wil doodgaan. Mense die Here wil my kom haal. Ek het nie genoeg guts om myself dood te skiet nie. En hy is oorlede. So hy het homself dood gepraat. Maar dat jy moet een ding verstaan. Dat is die waarheid. Verstaan julle? Ja. Maar dis wanneer jy mense dood spreek. Jy kan ook oor jouself bring deur om betrokke te wees in okkulte. As jy nie okkulte, as jy bijvoorbeeld horoscopes en allerhande alles goeders lees en jy raak betrokke in Ouija borde en allerhande ander borde, dan of okkulte, bring jy vloek oor, bring jy nooit demone in jou lewe in. En die woord van die Here sê uitdruklik in Efesiërs 4:17 sê hy moet en gee aan die duiwel 4:27 en gee aan die duiwel geen plek nie. So dis nie 'n vervloeking dat jy is nou vervloek tot in alle ewigheid en jou kinders gaan suffer nie. Nee, jy gaan suffer want jy het die deur oopgemaak, maar jy kan dit ook kies om te sê Here, jy bekeer jou daarvan en jy gee jouself oor. Verstaan jy wat ek sê? Amen. So as jy betrokke raak in die okkulte, moenie betrokke raak in okkulte en teeblaas gelesery en al daai goeters nie. As ons ook die armes help, hierdie praat die Bybel praat daarvan, hy sê wie aan die arme gee sal nie gebrek ly nie. Maar hy wat sy ore toemaak, sy oë toemaak, word swaar vervloek. Met ander woorde, wat hy daar sê is jy bind jouself, want as jy gee kan die Here jou weer seën. Dit het nie met te doen van nou gaan jy vir die res van jou lewe in jou bloed nomdat jy nie. Nee, hy sê, hy praat van jy bid, want as jy gee, dan die Here sien jy. Amen. Is dit nie waar nie? Saai maar. Nou kom ons beweeg in die volgende, en hierdie is 'n kort gedeelte. 'N kort gedeelte wat ek in beweeg. Sielsverbintenis. En nou, wat is sielbande of sielsverbintenis? En wat is dit? Ons hoor baie mense praat oor hierdie goeders. Die soul tie of sielverbintenisse is twee siele, dit beteken eenvoudig twee siele wat aan mekaar vasgekleef is of aan mekaar vasgewerk word. Twee siele wat aan mekaar vasgekleef word. Dit kan die gees van 'n organisasie wees of 'n siel van 'n organisasie of en jy of wat ook al die geval mag wees. Nou, in die eerste plek wil ek hê jy moet verstaan. Ons is geskape gees, siel en liggaam. Ons is 'n gees. Ons het 'n siel en ons woon in ons liggaam. Ons siel is waar ons wil, intellek en emosie is. Nou die mees bekendste sielsverbintenis is wanneer twee mense seksueel verkeer. Wanneer twee mense seksueel verkeer. Al drie hierdie dele van jou is in werking wanneer jy seksueel verkeer. Jou liggaam, jou siel, en onthou, jy is 'n gees wat woon in 'n liggaam. So jy is 'n gees. Met ander woorde, want jou wil is betrokke by daai seksuele, jou intellek en daar's baie emosie ook daarbey betrokke. Kom ons sluit dit net daar af, maar julle verstaan wat ek probeer sê. Dit is da alles is daar jou liggaam en jou siel en gees is daarbey betrokke. En daarom sê die woord van die Here in Genesis 2:24 sê die Here, daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Ek gaan nou vir jou wys dit is ook siel. Jy word ook een van siel. Net soos jou liggaam een word wanneer daar seksueel verkeer word, so gebeur dit ook in die sielsdimensie. Ons lees van 'n geval in Genesis 34:2. Kom ons lees daar. Die Bybel sê toe Sichem, die seun van Hemor, die Hiwiet, die vors van die land, haar sien. So hy sien iemand, het hy haar gegryp en met haar gemeenskap gehad en haar onteer. Met ander woorde, hy het haar verkrag. OK. En sy siel het verkleef geraak aan Dina,
die dogter van Jakob. En julle kan gelees wat die gevolge daarvan was. Maar, wat gebeur? Hy het seksuele interactie met haar en sy, daar is 'n eenwording in lichaam, maar ook 'n eenwording in siel. Want je wil in je intellek en je emosie is betrokken. Maak het sin. 1 Korintiërs 6:16 praat Paulus en hij sê, of weet julle nie die wat een hoer aanhang met haar een lichaam is nie? Want die twee sê hy, sal een vlees wees. Met andere woorden, jy is een van lichaam, een van siel, een van geest. Dis een sielsverbintenis wat daar plaasvind. Ek en my vrou is gebonde aan mekaar. Nou die gevaar van sielsverbintenisse is, iemand wat saam met 'n persoon geslaap het, wat nie kan wegkom van die persoon af. Wat is dit? Een sielsverbintenis. Met andere woorden, jy kan seksueel verkeer met iemand waar ook al, en nou, jy kan het nie wegkom van die persoon af. Die persoon mishandel jou, maar jy vind jouself jy hart op die hele tyd terug na haar toe. Jy sien 'n verhouding en die ou mishandel jy hart op die hele tyd terug. Wat is dit? Dit is 'n sielsverbintenis. Hoekom het julle seksueel verkeer? Jy sê, daar was een seksuele, daar was een seksueel, jy het seksueel verkeer, so daar is een seksueel, want seks is verbintenis. Ons het gesien die Bybel leer ons het, amen? Amen? So met andere woorde, en jy het gesien, baie keer vrouwens, hulle bly in die vrouwens, jy is in een verhouding, jy is eers getrouwd nie, maar jy is in een verhouding, jy bly net nie weg van die man of nie, nee, maar, sy kan net nie van hom weg, ek weet nie hoe kom nie. Sielsverbintenis, amen, want seksueel bring sielsverbintenis, dit is een gevaar. Jy het saam met iemand geslaap, en na die tyd het jy opgebreek, maar al trou jy jare later, jy kan het nie van die persoon vergeet nie. Ek het al van dit gehoor nou, wie het my nou onlangs vertel? Iemand het my vertel, en ek weet van nog, wat ou sê, weet, hy het lang terug van die meisie gemeenskap gehad, maar hy kry nou nog drome oor haar. Correct, ja. En hy kan het nie, hy hou tot nou nog, hy verlang na. Hoekom? Hy is getrouwd al in tussentijd. Salva. Want jy sien, daar is een verbintenis in plaas van. Daar is een verbintenis in plaas van. Nou, ons praat nou hier van, ons gaan nou, ek gaan nou by kom wat by die wil praat. Sikkel dal, om uit die verhouding mee weg te kom waar ons bereik word van jou en jy word mishandel, wat ek nou net genoem het, sielsverbintenis. Sikkel dal om vry te kom van verslawings. Die eense verslawing word die ander eense verslawing. Selfs gewoontes word oorgedra. Hierdie ou rook, ek vraag vir hulle, hoekom rook jy dagga? Dan sal hulle sê, nee, jes, want hy rook dagga, en toe rook ek my saam met hom. Nee, wat, hoekom gebruik jy hierdie mandraks? Nee, hy gebruik mandraks, en rook ek my saam met hom. So jy sien, daar is een sielsverbintenis, en dit dra oor. Verstaan julle dit? Julle weet waarvan ek praat. Daar kan selfs demone en vestings oorgedra word deur sielsverbintenisse. En dis absoluut die waarheid. En satanisme, en ek het redelike diep opleiding in satanisme en oorsertifikaarte. Ek kan ook deur die genade van die Here, kan ek saam met die polisie uitgaan om siens te ontleed en so aan. Maar nietemin is dat, en dis een van die maniere hoe in satanisme, hoe kom hulle daai verskriklike interaksie, hulle almal spring sommer op mekaar en net sê dat hulle dra demone oor. Daar kan baie keer demone oorgedra. Wat is 'n sielsverbintenis? Amen. Nou, daar is ook goeie sielsverbintenisse. En dit is, soos wanneer een man en een vrou een word, nie net in vlees nie, maar in visie, seding en sukses. Die man en die vrou is een van visie. Die Here sê, julle sal een wees. Dit is goed dan. Hulle is een. Ons het een visie. Ons is saam suksesvol. Ons is saam dit. Ons is saam. Dit is een goeie sielsverbintenis. Amen. Jy is gebonde aan die persoon. Maar buiten Godse plan stel jy jouself ook vir baie booshede. Wanneer jou siel verbind is, is jy ook verblind. Jy sien die waarheid nie, jy is daar koppig. Nou het jy die meisie saam met haar geslap, of saam met haar geslap, en nou snak jy man as op baie vis nie sien, beweeg net aan, hey nee, ek soek met hom, ek kan nie van hom, jaar gaan, 3 jaar gaan voorbij, ek soek hom terug. Wat gaan aan? Hey, dalk is sielsverbintenis. Amen. Jy tree anders op as wat jy gewoonlik sou. Mense sal sê, van dat hy by haar, of van dat hy deel is van die groep. Jy sien, dit kan ook 'n sielsverbintenis wees. Sielsverbintenis is die onsigbare band wat jou met ander band of organisaties bind en gebonde hou. Jy kan nie ophou om aan die persoon te dink nie, dit is soos 'n draak wat jy nodig het. Sielsverbintenis. Nou kom ons kyk gou vinnig hierna, dit is die seksuele gedeelte daarvan. En dan wil ek vir jou verduidelik, dat, en ek wil vir jou wys, of ek gaan nou by dit uitkom. By voorbeeld, nou werk hier die presentation, jy is nou hierdie dame met die blauwe hemd, en dis die naaste prentje wat ek kon kry, so lang na oor te gaan om te teken. Hoe maak wys jy nou die werk dit? Jy is hierdie persoon, en jy het nou
interaksie of seksueel verkeer met die man. Nou, die man het al in sy leven met die vrou bo hom en onder haar, het hy al tot in keer gekom. Ons praat nie van buiten die raamwerk van as ou weergebore is. Ons praat net nie van as ou nog nie weergebore is. Want as jy onder met die weergebore is word, geld die ander goed het opgesê. Dan is jy vry, dan is jy gebreek, dan is al die goed weg. Amen. Amen. Maar ons praat nie van buiten dit, wanneer die persoon nog nie tot bekering gekom het. Of, hy het tot bekering gekom, maar hy het verkoel en hy het weer teruggegaan naar die jongen van die boosie in die wereld toe. Ok? So, nou is die vrou, kom ons sê ek is hier, ek is nou nie een vrou, maar kom ons sê ek is nou hier vrou. Dan is ek gebind met die man. Maar min weet, die man het met twee vrouwens geslaap. En die twee vrouwens het met twee mans geslaap, maar onder en twee mans aan boe. En die man was ook sommer homoseksueel, hy het met die ander man ook geslaap. Ja. Ok? En die man het weer met ander mans en vrouwens geslaap. En in die geestesreale, het is die sielsverbinding, het is net gebreek nie. Jy, as ek ongelovig is, en ek het een seksueel verkeer met die persoon, en die tyd gaan voorbij, en ek het interaksie, en kom nooit tot inkeer nie, met die vrou, en seksueel verkeer met die vrou, dis nie asof die band gebreek is. Maar die oomblik wanneer jy tot redding kom, dan word al die goed gebreek, dan word jy geregverdig, dan was die bloed van Jesus jou, dan vergewe die Here jou, en hy was jou skoon, dan is dit nie nodig om deur al hierdie goeders te gaan nie, want baie mense sal sê, as jy sielsverbintenisse moet breek, moet jy elke liewe persoon noem, wat jy mee siels, hoe weet ek wat die ouwens alles, wat hulle allemaal het, wie hulle mee saam geslaap het, ek kan nog nie bel, die meisie en sê, eers, want hy ek het saam met jou geslaap, hallo, ek is getrouwd, ja ek weet, maar ek wil dit iets by jou uitvind, hoeveel anders het jy mee saam geslaap? Jy kan nie dit doen nie, so, as jy tot redding kom, dan vergewe die Here jou en hy was jou skoon. Amen. Maar ek wil jy net wys, hoe, wat se, en die oomblik wanneer jy nou weer getrouwd is, en jy, of jy is nou getrouwd, en jy het nooit die Here vergifnis gevra, nooit tot bekering gekom nie, en hierdie persoon dalk ook nie, bring jy al die bande in die huweliksbend, en die Here kan jou nie sien nie. Want daai, en die Here sal nie openbaar, maar, obviously, ek praat nou van wanneer jy nog nie tot bekering gekom het nie. Of jy daar tot bekering gekom, maar jy het heeltemal weer verkoel. Want as jy tot bekering gekom het, en jy gaan slaap nog steeds rond, is daar nog steeds bintenis. Amen. Sonde is sonde. Maak het sin. Sielsverbintenisse kan plaasvind deur goeie verhoudings. Ons lees in 1 Samuel 18 vers 1. En nadat hy sy gesprek met Saul beëindig het, het die siel van Jonathan verkleef geraak in die siel van David. So sielsverbintenisse kan plaasvind wanneer daar baie goeie verhoudings is. En dit is nie noodwendig verkeerd nie. Dit is nie verkeerd nie. Jy en daai persoon is net, julle is net soos curry en rys. So. Amen. Dit is 'n goeie ding. Jy en 'n besige, julle verstaan wat ek van praat, besigheidspartners of wat ook al, goeie verhoudings. Jy kan 'n sielsverbintenis met iemand, jy kan selfs 'n sielsverbintenis hê met iemand soos met 'n heavy metal band. Dit beïnvloed jou emosie, jou siel so baie erg. Jy kan net nie ophou aan hulle dink en praat nie. Jy lyk selfs naderhand soos hulle. Het jy dit al gesien? Ouens wat na Marilyn Manson luister, naderhand is hy ou ook so, lyk of hy lanklaas in die son is. Jy weet waarvan ek praat. Jy luister aan die musiek sien, jy lyk soos daai gogga lyk, jy tree op soos daai gogga. Dalk is daar sielsverbintenis met hulle. Maar jy sien die Here Jesus kan hom vrymaak, hy moet net tot bekering kom. Amen. Maak het sin. Jy kan gebind wees, en daar kan selfs geeste oorgedra word. Nog een manier hoe daar sielsverbintenis kan plaasvind, is deur geloftes of eedswering of offers wat gemaak word. Die Here praat van 'n eedswering. Hy sê as iemand aan die Here gelofte doen, of 'n eedswer waar dit homself verbind het, so, dit wys jy net, ek wys net vir jou dat selfs 'n eedswering aan die Here bring, is daar 'n verbintenis. Amen. Maar ons sien dit vooral in die wêreld van die okkulte, die vrymesselaars, daar maak hulle 'n verbintenis, maak hy, daar sweer hulle nou in, ek sweer om wat ook al te doen. As vrymesselaars sweer, dat hulle sal nie die geheimnisse van die, they will not, hulle gaan nie die geheimnisse van die universe uitlaat nie, anders dan moet hulle gesny word van hierdie kant toe. Jy weet, dit is 'n eedswering, dan is daar sielsverbintenis met die losie en met die vrymesselaarsorganisasie. Maar wanneer een persoon tot inkeer kom, breek Here Jesus daai bande. Amen. Alles hierdie goeders is nou buite
die raamwerk van een wedergeboorte kind van God. So, hoe om sielsverbintenisse te breek, as jy klaar tot redding gekom het, maar jy het nou afgedwaal en weer in die pad, van die pad af begin raak en met mense gaan slaap en dinge gedoen wat jy nie moet doen nie, herken dat daar een verbintenis is. Dis die pad tot vrymaking, herken dit. Belei dit op die naam. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons sondes belei, is hy getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons ongeregtigheid te reinig. Bekeer jou daarvan, raak ontslaaf van die voorwerpe, briewe van die meisie wat jy gehad het, maar nou hou jy een brief daar in jou kas, of jy hou een symbool, of jy hou ietsie van wat jy die Heer nou vergif nie. Nee, bekeer jou, raak ontslaaf van die goeders. Amen. Selfs die pornografiese tydskrifte wat jy so wegsteek onder jou bed, raak ontslaaf, want hy het een verbintenis naderhand met die ster, jy kyk heel tyd na die ster, dink is jou vrou. Bekeer jou daarvan, belei dit, bekeer dit, gooi weg die goed, brand dit. Amen. Praat ek die waarheid. En vergewe die persoon. As daar een onvergevingsgesinte is, jy voel jy moet die persoon vergewe, vergewe die persoon as dit nou nodig is. En breek in geheel en al met die organisatie in contact met die persoon, vermy dit, hom, ha, hulle dit, vermy dit. Nou, die laaste onderwerp en hier is net een slag, is geestesoordra. Hierdie leerstelling het dieselfde fondasie as die bloedlijnvloek leerstellings, namelijk die generational spirits. Let wel, daar kan geeste oorgedra word deur seksueel met iemand te verkeer wat een demoon het. Onthou ek het net vele verduidelik, as een demoon kan daar sielsverbintenis en jy is nie bekeerd nie, of jy het, so kan daar selfs demoniese, goed, ek het jy ons nou net het gewys, amen. En dan ook, ek wil nie oor daai en nou aan naam raak nie. Mense sal sê, moet nie toelaat dat enige iemand net vir jou hande oplei nie. Hierdie is een oproep wat ek in die week, of een voice note wat ek in die week gekry het. Wat mense sal sê, moet nie toelaat dat enige iemand net vir jou hande oplei en bid nie, want demone kan oorgedra word. Het julle dit al gehoor? Ja. Wel, die skrif, kom ek sê eers vir jou dit. As jy een wedergebore kind van God is, is jy een groter gevaar as die demoon. 1 Johannes 4 vers 4 sê, julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wereld is. Mense wil nie mense met hand opleen, nie net door die demoon, nie wandel in vrees, nie net door die en sy demoon. Jy is een groter gevaar vir die demoon. Die demoon sal elk uit die ou uitgaan. Hier wil vir jou bid met die demoon en die demoon gaan uit die ou uit. Amen. Hulle kry hierdie skrifgedeelte in 1 Timotheus 5 vers 22. Paulus sê vir Timotheus, moet nie hastig iemand die hande opleen en moet nie met die sondes van ander gemeenskap heen. Kom ons stop daar. Die skrifgedeelte wat hulle aanhaal om te sê geestes kan oorgedra word wanneer hande op jou gelee word in een kerk of op ander vlak wanneer hulle vir jou bid. Sê, as hulle sê, die Bybel sê, moet nie hande op mense leen nie. Lees mooi wat sê die skrifgedeelte. Hy sê, moet nie hastig iemand die hande opleen nie. So hy stop nie daar nie. Hy sê, en moet ook nie met die sondes van ander gemeenskap heen nie, hou jou rein. Hierdie skrif is wat meeste mense gebruik en sê oppas, dat mense nie vir jou handen opleen nie. Maar as jy die hoofstuk gaan lees, gaan het oor Paulus wat praat, die context is Paulus praat oor aanstellings in posiesie in die kerk, in die kerke, diakens en ouderlinge en leiers. Kom ons kyk wat sê John Wesley, onthou hulle vir John Wesley? Hoor bykie wat sê hy, John Wesley in sy kommentaar sê, lay hands suddenly on no man, that is, appoint no man to church offices without full trial and examination. Yes. Else thou would be accessory, met ander woord, hy sal skuldig wees, and accountable for his misbehavior in his office. Keep thyself pure from all the blood of man. So het gaan oor, ek kan nie nou hier na Dawie toe kom en vir man opleen, en sê, Dawie, jy is om nou die nieuwe diaken in die kerk, die Heere sien vir jou. En nou, hoereer hy nog rond. Nou sê Paulus, jy moes om eers een proeftijd gegeet. Dis wat die woord van die Heere sê. Hy sê, ek moes om eers een proeftijd gegeet, dat hy deurwaak. A time of examination. Hy moes een goeie getuienis opgebouw het. Hy moes homself, verstaan jy wat ek sê? Nou het ek deel aan sy sondes. En die Heere sê, nee. Hy sê, moet nie vinnig gaan, so dat het gaan oor om leiers aan te stel. Niks met demone te doen nie. Jy sien, mense is so bang vir demone. Ek onthou, toe ek toe bekering kom, was ek ook so bang vir demone. En ek sluit af. Ek was heavy bang vir demone, want toe ek tot inkeer kom, toe was al vir my gesê, ek onthou, ek kom tot inkeer, en ek is so, man, ek kan een boom skop, en ek seker af van die ding sal levendig word. So, jy weet die gevoel,
Jy weet, ek wil niks anders weet as Jesus nie. Nog steeds, maar nou ry ek so, nou lê ek hande op mense en bid vir mense en eendag sit ek om 'n leiersgesprek, nou sê hulle ja, nee, ons het hande op hulle gelê en hulle het uitgedryf en dan en toe kom die demone toe verwrig hulle ons aan die aand. Toe sê ek toe sê hulle, nee, die demone het gekom en hulle het my gegryp en my verwrig dat ek nie kon asem kry nie. Ek sê oké. Okay. Maar ek wys nog steeds. Ek is bang nie. Raai wat gebeur? Die vyand het geweet. Bind net sy kennis. Hou kennis van hom al weg. Hou net die woord, die kennis van hom al weg. En raai wat gebeur met Dion? Ek is 18, 19 jaar oud. Ek dink 19 jaar oud of 20 jaar oud. En nie kry ek ewesklik 'n vrees vir demone. 'n Vrees vir demone. En nie net vir demone nie, die donkerte ook. Ek kon nie eers in die aande gaan slaap het nie, met sonder 'n lig aan nie. Ek is 20 jaar oud. As my vriende daar, ek kom nou net uit heavy metal bands uit en dag gaan rook en losbandig en nou slaap ek met 'n lig aan. Verstaan, hulle sou my gespot het, maar daar het vrees in my lewe ingestap en ek was bang vir demone. En toe in OM, ek onthou toe ek in OM was en waar ek sending opleiding gekry het in die aande as ek gaan bid, gaan slaap, 10 uur moes al die ligte uitgewees het en ons sending opleiding dan die spanne gaan slaap en almal het gaan slaap en dan gaan loop ek op die velde gaan bid ek. Dan bid ek, maar ek het net geloop waar daar lig is. Ek het nie geloop waar die het jy al gesien as 'n boom in die aand sy skaduwee gooi. Ek kan nie daar binne sien nie. Dan dink ek myself, as daar 'n demoon daar binne staan en hy gaan my verwrig. Ek gee my woord, dis hoe ek gedink het. Dis die vrees in my lewe was. Ek wil eers gaan slaap. Ek kan nie asem kry in die aand as ek alleen in 'n kamer is. Maar dan bely ek net skrif. Dis waar ek geleer het om die skrif te leer ken. As God vir my sê, kan jy my wees, en dan begin ek die skrif te bely. En ek onthou, na OM, kom ek daar by een tannie, vriendin, maar is een tannie. Sy kom in Zanin. Sy sê, Dion, wil jy nie hierdie December ons huis oppas? En ek en my man en my kinders gaan weg. Sy sê, tannie, sjap. Sy sê, wat sê, alles daar is vir jou kos en alles. Ek sê, tannie, dit is reg. En ek gaan bly daar. Maar die Heer het my... He set me up, as jy verstaan wat ek bedoel. Ek gaan bly daar. Nou die eerste aand maak ek kos en ek vergeet, toe ek vir sê is reg, hulle het 'n masiëstiese huis, ek vergeet dat raak donker in die huis. Nou maak ek kos in die aand, dan staan ek so en dan skil ek, raak ek so bang, dan sit ek die televisie kliphard op TBN. Dan skil ek net om te luister, want ek is bang dat die demoon druk my. Ek was erg, so ek so bang, skil ek. As ek, toe ek so opkyk, toe is die venster oopgetrek, die gordyne oop. En daar sien jy lig buite aan en ek sien net myself so teen die venster ek sê. Nou raak ek. Nou dink ek myself, wat as? Ken julle vrees? Wat as haar liggie beskiklik aangaan? Op hierdie ting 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 ting. Nou staan ek. Nou raak ek so bang. Nou maak ek maar klaar kos. Aan die aande as ek moet gaan slaap. En ek oordryf nie. Aan die aande as ek gaan slaap. Dan, ek sê vir jou, ek stap deur die huis en moet ek die ligte afsit. Dan dink ek, dan loop ek verby die plek waar die lig is. Dan sit ek die lig so af. Hardloop na die volgende vertrek toe. En as ek in my kamer kom, hulle het nie 'n bedlampie gehad nie. Dan moet ek die lig daar afsit en die bed te sien. Voordat die lig afgaan, is ek klaar in die bed. Een aand lê ek in die bed. Die Here hoor my, ek lê een hand in die bed. Nou het ek hierdie massiewe vrees wat niemand van weet nie. Ek het dit vir een persoon gesê, maar ek het een keer geuiter en doen nooit weer. Maar ek het 'n ontsaglike, die Here hoor dat ek sê, 'n ontsaglike vrees vir demone en duister gehad. Nou lê ek in die bed, nou lê ek daar, en daai aand is dit donder weer. En reën, en wind. En nou staan hier 'n boom teen die venster. En dan maak hy so... Dan krap die takke so teen die venster. Dan lê ek so en dink, die Here hoor vir my, dan sê ek, as groter is hy in my, as God vir my, so kan jy my lekker. Die Here sê vir my, Dion, my salwing, hoor wat, daar was die beraders, ek het nie 'n boek voor die tyd gelees nie, niks. Hoor wat sê die Here vir my, die Here sê vir my, Dion, my salwing was op Paulus, en ek sien in die gees soos liquid elektrisiteit. Dink aan elektrisiteit, soos liquid elektrisiteit oor Paulus. Ek sien soos 'n stokmannetjie. En ek sien hierdie liquid, hierdie elektrisiteit. En die Here sê, sal my salwing, my krag was op hom, dat hy hande op siekes gelê het. En duiwels het uitgegaan. En siekes is genees. En die Here praat my en ek sien dat
Die ander disciples het ook hande opgelê. Petrus het selfs so, hy het net geloop of al sy skade weer op mense, dan genees hulle. Hulle het Jesus se kleed kom aangryp en dan hulle genees en so gaan kan ek deur die Bybel gaan. En die Here sê vir my, Dion, ek het my salwing op jou geplaas. Duivels is bang vir daai salwing. Hulle is bang om aan jou te vat. Hulle kan nie aan jou vat nie, want hulle kan nie na by daai krag kom nie. Raai wat gebeur net daar. Tjap, maak die Here my net daar en dan vry. I'm no longer a slave of fear. Amen. Net daar en dan, hy aan, toe dog ek, en so lang glo ek die leen. En vandaar, sê ek, Here, ek dankie, dat u my gevul het met die krag, met die gees, met die salwing, dat wanneer ek hand op siekes lê, sal hulle genees. Want die krag van God rus nie net op my nie, maar op elkeen wie weergebore is, elkeen wie gered is, elkeen wie verlos is en skoon gewas is met die bloed van die lam, die krag van God rus ook op jou. Amen. Kan ons Here lof offer gee? So ek hoop hierdie boodskap het vir julle iets beteken. Ek sluit af, is daar enige vraag? Ek iets wat jy wil sê, vraag, of iets? Excuse, Dylan, ek ben nie getuig. Nee, ek is my leven nog nooit so deel van een preek, soos vanochtend. Ek leef myself in dit. Amen. Dis awesome, hoor. Ek prys die Here, amen. Alle eer aan die Here. Amen. Verstaan, hoe kom Satan die mens haat as hy so geblees is? As ons so geblees is? Ah, ja. Oh, you're a threat to the kingdom of God. Yes. Ach, to the kingdom of darkness. Jon, kan ek deel dit wat jy vroeger gesê het met sielsverbintenisse. Ek het dit gesien met die vrymaking van jong getroudes. Wanneer hulle kom, daar is altyd probleme. Dan vraag jy gewoonlik, jy weet, wat het gebeur en so voort. En ek moet, ek het soveel getuienisse waar jy die sielsverbintenisse breek. En jy sê, gee hulle allemaal vir die Here. En daarna kan jy sien, dis soos hy een nieuwe huwelik. En nou, dis nie met die vrouwens nie, kom die mans ook. En hulle verbreek hulle sielsverbintenisse. En is absoluut wonderlik, dat dit wat jy gesê het, nou weer vir my nieuwe krag en nieuwe moed gegeven. Ek het gesê, Heer, dan kan die mense nie stop nie. En ek weet waar hulle gaan, baie dan. Amen. Maar verstaan julle dat as 'n persoon, daai sielsverbintenis, as 'n persoon tot bekering kom, dan is dit vry. Maar 'n ou wat reeds bekeerd is en verkoel in sy geloof kan weer besoedeld word deur om te gaan rondslaap met mense. Dan bou hy weer daai verbintenis op, verstaan jy? En dan moet hy dit bely en laat gaan. As you are sitting in the Lord, there's obviously this trials and tribulations that comes, and then you have to go forward sometimes for prayer. And when you do, you pick up note, there's something wrong with this person. And then they speak that thing over you. And as you go back, your spirit gets wounded on that particular day and you feel. So what advice? Well, the same advice that I'm giving as my testimony right now, what I gave is that I do not. Personally, I've never. It is so that we must be careful that not everybody must lay hands. But there's no transfer of demons, because if I'm a born-again child of God, I have the authority that whatever that person wants to place upon me will not, it will not work. So they can pray all they want. The Bible in fact teaches that and that was under the old covenant. It says when a curse has been spoken and it doesn't find resting place, it shall just go back. And every curse that somebody speaks in any ways over you, we don't know that, and I've not come to that this morning, but any curse or hand laying on of hands, and it was not right, supposed, God always changes that which is bad for us into a blessing. What I want to say this morning is never fear. God is near. Amen. Dit is volbring. Dit is nie nothing less. En dan raak ek ook tyd het vastgevang in goed wat sensationeel is. Ja, en goed klink. En jy het hierdie bediening. Was jy van die Here? Kijk, einde van die story. Is die waar? Geliefdes, ek bid en ek vertrou dat die boodskap wat jy nou na geluister het vir jou iets beteken het. Ek bid en ek vertrou dat die Here met jy gesprek het daardeur. Die vraag wat ek gevra het en nou weer vraas, hoe lyk jou saak met die Here? Is jou saak reg met die Here? As jy nou tot sterwe moet kom,
waar gaan jy jou oopmaak? Waar gaan jy jou verskyning maak? Dis of in die hemel of in die hel. Ek het die sogenaamde sondaarsgebed gebid, of net een gebed saam met mense waar hulle self oorgee aan die Here Jesus Christus, maar indien jy wel nie daar saam gebid het nie, en jy wil graag die gebed saam met bid, wil ek graag weer die geleentheid aan u gee om hierdie, wat ons noem een altar call, aan u te gee, waar u die saak reg kan maak aan die Here. Soos u gehoor het, in Romeine 10 vers 9 sê die woord van die Here, dat as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart geglo het, dat God hom uit die dood uitgewek het, sal jy gered word. Dis God se woord. Geloof in Jesus Christus en bely dit met jou mond. Net daar waar jy sit, wil jy net saam met my jou oë sluit en saam met my bid. Jy kan op jou knie gaan, jy kan staan, hoe ook al jy wil, maar uit jou hart uit, want dit is jou geloof in die Here Jesus Christus, wat jou gaan red. Jou geloof in Jesus, omdat Jesus Christus alleen, kan al jou sondes wegwas, kan jou vergewe en jou reinig. Daar waar jy nou sit, daar waar jy nou is, sluit jou oë en bid hierdie gebed saam met my. Sê net, Hemelse Vader, ek erken ek is 'n sondaar. Ek is op pad hel toe. Ek het 'n redder nodig. En daar is net een. Dit is Jesus Christus van Nazareth. Jesus Christus, U het vir my gesterwe. U het uit die doodheid opgestaan. U het opgevaar na die Vader. En ek bely U as die Here van my lewe. Was my skoon met die bloed. Maak my 'n nuwe mens. Ek gee u my hart en my lewe. Geheel en al gee ek myself oor. En van vandag af sal ek u dien deur u genade. Vul my nou met die Heilige Gees. En dit vra en bely ek in Jesus Christus naam. Amen. Geliefdes, as jy daai gebed het, jou hart uit gebid het, en jou geloof is in Jesus Christus, wil ek vir u sê, baie welkom by die familie van God. Nou is dit so belangrik, dat jy moet groei in die Here. 'N hele paar jaar terug het die Here vir my iets gegee om te skryf, 'n boek. Dis eintlik 'n studiegids vir nuwe bekeerlinge. Ek het toe later agtergekom dat hierdie studiegids gaan nie net vir nuwe bekeerlinge help nie, maar ook vir gevorderde kinders van die Here. En hierdie boek is gratis verkrygbaar op my webtuiste. DeonAllers.com, gaan soontoe. Gaan kyk, daar staan fondasie. Ek dink dit staan onder webjoernaal, staan daar fondasie. Klik daarop en dan sê en daar download. En dan kan jy hom som op jy foon aflaai of op jy tablet of op jy rekenaar en hom print en lees en bestudeer. Is 40 dae onderwerp in God se woord om jou te gaan leer om te groei in die Here. 40 dae is altyd die getal van toets en beproeving en waar jou fondasie gelê word en is van kardinale belang dat jou fondasie moet reg wees. Daarom begin reg. Download daai boek nou, gaan laai hom af, gaan laai hom af en begin om te bestudeer. Lees die voorwoord en begin om te groei in die Here. Dan moet jy ook tussen ander gelowiges kom. Daarom wil ek jy aanmoedig, gaan na 'n kerk toe wat die woord van God preek en sluit daar aan en dien die Here. Laat weet ons van die keuse wat jy gemaak het om die Here Jesus Christus te dien en te volg deur om vir ons 'n SMS te stuur of 'n WhatsApp. Die nommers is op die skerm, stuur vir ons 'n SMS of 'n WhatsApp en ons sal graag daarvan wil hoor en saam met u bly wees daaroor. En die Here seën vir u. Amen. Geliefdes, in my hande hou ek my heel nuutste DVD-reeks vas, wat nie te lank terug vrygestel is nie. Hierdie DVD-reeks sluit onderwerpe in soos vaardigwording van die Heilige Gees, neem u gees nie van my weg nie, Pinkster, entropie,
Wat zal jullie doen aan die einde daarvan? Is je waarlijke kind van God? Die grove gruwels, Esegiel geboren voor een tijd soos hierdie, herleving en persoonlijke herleving, die ark van God en die nieuwe wa, herleving nummer 1, herleving nummer 2, die geheime wapen van Zuid-Afrika, Pinkster is niet Pinkster sonder, Godse manier en die vleeslike manier, die man van God en die ou profeet, die hoop van die rechtvaardige, waarom zou je sterven voor je tijd? Bedroef niet die geest van God nie, die rotskloof van Etam, wat is die woorden van jou getuienislied? Onderuit met pastoor Wiets Oosthuizen, onderuit met ander prediker op, dan is daar ook straat-evangelisatie wat op camera vastgevangen is, waar ons uitgang mense praat en hulle deur die leiding van die Heilige Geest bereik en deur die genade van die Here kan bereik en baie van hulle die Here Jesus toe kan lei. Hierdie reekse naam is Pinkster Herlewing. Ek wil vir u sê, dit is tyd dat ons weer Pinkster moet zien, dat Pinkster Pinkster wordt en dat kerk kerk wordt. En hierdie gaan verseker vir u daar ervaring gee. Dit gaan verseker vir u die skrif uitlig. U sal versekerd geseen wees na hierdie reeks. Dis nie net my boodskappe nie, maar is ander predikers ook oop. Omtrent 26 boodskappe wat op hierdie 12 DVD reeks is. En ek wil vir u sê, ons wil hierdie reeks aan u bekendstel en gee. Ons wil dit in die hand sit, ons wil dit graag aan u gee. Vir slegs R150, koeriergeld moet dan nog bykom. Dit is een ander R100 wat moet bykom. Met ander woorde, R150 vir hierdie reeks en dan die koeriergeld wat moet bykom. Al wat u hoef te doen is, SMS die woord PH, PH, na die nommer op die skerm, daar is ook een WhatsApp nommer, SMS in die woord PA na daar die WhatsApp toe, en ons sal vir jou boodskap terugstuur, hoe jy te werk gaan om hierdie te ontvang, en ek waarborg jy, nadat jy hierdie gekyk het, nadat jy dit bestudeer het, die woord bestudeer het, en gekyk het na hierdie evangelie, sasie, geesgedrewe, preke sal jy lewe werkelijk veranderd word, glo dit, vat dit, en die Here Jesus seën vir jy, Amen.